Hallo, ek is Eddie Goldberg en is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag oor byvoegmiddels vir landbouchemie in die landboubespuitingsproses. Ons gesels met Elsie Skreder. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir boere wat meer volhoubaar wil boer. Elsie, ons het die laaste 2 weke gesels oor byvoegmiddels vir landbouchemie en die tegnologie in Rovensa Next se premium byvoegmiddels. Kan jy asseblief weer vir ons 'n kort oorsig gee? Doeltreffende lewering en opname van aktiewe bestanddele is 'n primêre uitdaging in landboubespuiting. Byvoegmiddels is 'n baie breë term vir produkte wat saam met landbouchemie gemeng kan word om toediening te verbeter of die aktiewe se werking te verbeter. Water is 'n uitstekende oplosmiddel en die draer vir landbouchemie. Alhoewel water uitdagings bied soos oppervlakspanning, is daar byvoegmiddels wat gebruik kan word om dit te oorkom, soos Rovensa Next se byvoegmiddels wat geskoei is op Arrowet tegnologie. Arrowet tegnologie bestaan uit 'n unieke mengsel van bioafbreekbare benatters en natuurlike koudgeperste lemoenolie. Die tegnologie is stabiel en 100% oplosbaar in water en versoenbaar met ander chemie. Dit het uitstekende verspreiding en bedekking en kan kontakplaagdoders herbenat en herversprei en sodoende die doeltreffendheid van landbouchemie verhoog. Dit verbeter benatting en verspreiding op wasagtige en harige oppervlaktes. Arrowet tegnologie laat geen residue en het ook geen onthoudingsperiode nie. Het Rovensa Next Arrowet tegnologie getoets in Suid-Afrika? Arrowet tegnologie is goed nagevors met meer as 1000 veldproewe in Suid-Afrika alleen. Dit is veilig om te sê die tegnologie is gerigsteen met data. In Suid-Afrika is proewe met menigte gewasse en peste en plaae gedoen met Arrowet tegnologie as byvoegmiddel. Dit is vir hierdie rede dat Rovensa Next se benatters wat Arrowet tegnologie bevat, wetlike etikette het. Met so baie veldproewe glo ek dis moeilik om data te kies om te deel, maar kan jy dalk vir ons 'n opsomming gee? Ja, sjoe, ons het 'n magdom inligting, maar wat deurlopend duidelik is, is dat Arrowet tegnologie verbeter die effektiwiteit van landbouchemie wanneer dit in die tankmengsels bygevoeg word. In die proewe waar 'n industriestandaard produk se werking op sy eie vergelyk word met 'n industriestandaard plus Arrowet tegnologie teen 100 ml per 100 liter water, is die gemiddelde verbetering in effektiwiteit minstens 5 na 25%. Hierdie is waar vir insekdoders, swamdoders, onkruiddoders en die opname van blaarvoedingprodukte. Arrowet tegnologie is 'n kragtige oplossing om te verseker dat spuittoediening meer effektief en doeltreffend geskied. Waar kan produsente meer inligting verkry oor Rovensa Next en jou produkte? Op ons webtuiste by www.rovensanext.co.za, as ook as ons sosiale media platforms. Hulle kan gerus ons Facebook, Instagram en LinkedIn blaaie dophou. En dit was Elsie Skreder. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.